1 Timoteus 6 vers 18 en 19 sê dat hulle goed moet doen en ryk wees in goeie werke, vrygewig, mededeelsaam en vir hulle skat weglê, 'n goeie fondament vir die toekoms sodat hulle die ewige lewe kan verwerf. My vriend, moenie mismoedig raak met die roetine van jou lewe nie. Niemand van ons het nodig gehad om of 'n reus te verslaan of in die maag van 'n walvis te bly of om miljoene mense deur die woestyn te lei nie. Jy sien, hierdie skaapwagters, belastinggaarders, vissermanne en 'n boer, al hierdie heroes van geloof was almal maar net doodgewone mense met doodgewone lewens. Totdat God sy vinger op hulle geplaas het en hulle groot en amazing dinge laat doen het. Jy sien, te veel kere soek baie van ons die groot ding wat ons geloof sal bewys, maar ons kyk die klein dingetjies mis, die plekke waar God begin om ons karakter te bou vir die plan wat hy in gedagte het vir ons. Jesus sê in Matteus 10 vers 42 dat as ons iemand net 'n beker koue water aanbied in Jesus se naam, dan is daar vir ons 'n beloning. Dis 'n klein begin. Kom ons begin daar. Wanneer ons gevul is met die Gees van God, is ons vol krag en kan ons die wêreld om ons beïnvloed. As ons derentyd klein dingetjies doen met groot liefde, lei dit tot 'n lewe met 'n groot impak vir Jesus. Maar Vader, baie dankie vir hierdie woord. Here, dankie dat ons nie hoef net te sit en wag vir 'n groot ding sodat ons ons geloof kan bewys nie. Dat ons klein dingetjies kan doen om 'n impak te maak op die lewe rondom ons. Ons eer U, ons loof U en ons prys U in Jesus se naam. Amen.